maar weg. Jerusalem! Op! Op jullie af! Op jullie af! Hak! Jullie af! Jacob! Ja zo! Hak! Jacob! Jullie af! Hak! Hak! Jullie af! Hak! Hak! Jullie af! Wat wakker man, het jy nie werk om te doen nie? Wat droom jy so helder oordag? Ja, ek droom van die skat wat ek gaan uithaal. Hy moet nou kom, Toy. Daar's nie meer kos nie. En die boys het ook nog nie hulle py gekry. Hoe lyk die gravel vir jou? Jy weet, Toy, hier gaan ek nog eendag 'n groot skat uithaal. Wat? Die mense daar roep die baas. Die baas moet gou kom. Wat is dit? Is dit twee mense? Nou nie is. Die baas is by die huis, die baas is by die huis. Hy praat saam met die hospitaal. Nou April, hy weet nie mooi nie. Dit het gedurende speeltyd gebeur, mevrou. Dit kom my voor dat Issy baie swak is, want sy het nou al 2 maal vrou geword. Ons het haar hospitaal toegeneem, mevrou, en wees gerus, sy is in goeie hande. Baie dankie, meneer Bosman. Ek wil net gaan kyk of die jong my man al gekry het. Verskoon my asseblief. Dag, meneer Delfos. Meneer Bosman kom sê dat Issy siek geword het by die skool. Is dit ernstig, meneer Bosman? Ek weet nie presies wat om te sê. Sy het vanoggend 2 keer by die skool flou geword. Ons het toe 'n dokter ontbied wat haar deeglik ondersoek het en toe na die hospitaal verwys. Mevrou, ek sal met Toy praat dat hy ons dadelik daarheen vat. Ja, my man. Ek sal u 'n ander voorstel maak. As u my môre kom spreek, sal ek die uitslae hê. Indien dit baie ernstig is, kan ek reël persoonlik vir u om u na die hospitaal te neem. Baie dankie, meneer Bosman, vir al die moeite. Dan sien ek u môre. Dit lyk my ek gaan alles hier los, Toy. Ons trek nou baie swaar. So kan dit nie langer aangaan nie. My vrou het my al dikwels verwyd omdat ek die spoorweg gelos het. Het het daar dan beter gegaan? Ja. Baie beter. Ons het goed geleef. Daar was elke maand 'n inkomste. Maar dis hier op hierdie plek wat ek uitgeboer het. Ek moes nooit daar weggegaan het nie. Hoekom het jy die spoorweg dan gelos? Ag, ou maat. Jy ken die Delwers koers. Ek het byna 20 jaar op die spoorweg gewerk, Toy. Maar die Delwers bloed in my are het my weggelok. Die stasiemeester het lank en ernstig met my gepraat. Hy het geswat om nie weg te gaan nie. Ek het my pensioengeld gekry. Dit was 'n redelike check. Maar hier het dit nie lank gehou nie. Want alles vra geld en daar is geen inkomste nie. Maar jy weet mos,
'n mens hou maar aan en aan. Want met elke omkeer van die sif is daar nuwe verwagtings en hoop. Toe dit was daarom 'n gawe man daardie meneer van Staden. Hy was baie vriendelik en het gesê dat as ek ooit eendag wil terugkom, wag my werk vir my. Hoe kan ek nog hier bly? Wel, elke ou moet maar maak soos hy dink. As alles goed gaan, is ek net nou weer hier saam. Beste my man, en moenie te lank wegbly nie, ek is al so onrustig oor die kyk. Gelukkig nie so ernstig as wat ons gemeen het nie, meneer Delport. Die bevinding van die geneesheer was dat die dogter geweldig gespanne is en daarbij ook 'n bietjie ondervoed. Dit gaan moeilik met ons, meneer. Bitter swaar. Ek weet nie wat ek moet doen nie. Net die Here ken my stryd. Meneer, u ken nie 'n Delwer se lewe nie. En die aand as die son gesak het en jy het niks gekry nie, dan is dit bitter en jy wil opgee. Maar in die môre, as dit weer dag is jy weer vol hoop. Jy gaan dit kry. En ek gaan nog daardie skat kry waarvoor ek so lank gewag het. Hallo my man, wat is dit jy? Nee, dit gaan beter. Meneer Bosman sê dit is nie so ernstig nie. Sy sal een van die dae by die huis wees. Kom laat ons bid. Segen Vader die wij eten, laat wij nimmer u vergeten. Amen. Kom vat asseblief. Wat sê meneer Bosman verder? Wat was die uitslag toe gewees? Nee, niks nie. Louis, steek nie dalk iets vir my weg nie. Kan ons nie maar vir Toy vra om ons te vat nie? Wat sê meneer Bosman, wanneer kan sy huis toe kom? Nee, Marie. Meneer Bosman het die uitslag gekry. Sy is glo geweldig gespanne, die arme kind. En haarselfe ook. Sy is ondervoed. Jy weet, Louis, jy moes nooit jou werk op die spoorweg gelos het nie. Ons het ook genoeg gehad om van te lewe. Jy weet self hoe dit die afgelope 5 jaar met ons gaan. Dink jy dit sal maar die beste wees om weer terug te gaan? Maar jy weet die spoorweg is nie my werk nie. Ek is 'n digger en my vader was 'n digger. En dit is nie maklik om alles maar net hier te los nie. Beste skatte lê onder die aarde. Om te dik is in my bloed. Wat ondervoed, hè? Dis 'n siekte wat is het. Jy hoor mos basies nie. Dag ouma, hoe gaan het? Nee, goed, dankie. Hoe gaan het met die kind? Nee, gaan baie beter met Isie. Hoe lyk dit hier? Ek het goeie hoop hierdie keer. Ek hoor jy was gister baie gelukkig. Wat was dit? Royans het my gesê. Nee, wat man. Nie iets om voor te praat nie. Die mooies is maar skaars.
Ek het nog nooit so baie gebid in my lewe soos nou nie. Dit gaan sleg met ons. Ek sê jou Toy, elendig. Ek sê jou aldag, vat 'n dop en vergeet jou worries. Ek dink jy loop te veel in die kerk, man. Wag, gaan ek loop, dis amper Charlotte. Here, ag wanneer kom die skat tog? U weet ek het dit brood nodig. Toe is jy moet gou gesond word, hoor. Onthou, oor 2 weke is dit ons katkesantekamp. En dis iets om na uit te sien. Kom ons vra die Here om haar gou weer gesond te maak. Meneer Bosman het vertroulik met my gepraat en my meegedeel dat julle op die oomblik bietjie nou strop trek. Julle is van ons getrouste lidmate en ons wil julle baie graag help. Moet asseblief nie aanstoot neem nie. Julle het nie daarvoor gevra nie en niemand hoef te weet nie. Baie dankie, Doem. Dit sal op die oomblik vir ons baie help. Miskien kom die skat waarna my man al so lank al soek. Hoekom is ons so ongelukkig? Is daar nie dalk iets met ons lewe verkeerd nie? Ag, wees dankbaar, my man. Ons is so gelukkige gesin by mekaar. Al is ons arm. Daar is soveel wat baie het en tog diep ongelukkig is. Kom ons dank liewe die Heer. Dankie my vrou. Jy beteken vir my so baie. Werk soos pa, hè? En wat gaan jy doen as jy groot is? Kan meisietjies ook as hulle eendag groot is, diakens word?
Liewe kinders, ons het nou hier by die kamp gekom. Die eerste Katkasante kamp wat julle bywoon. Dis baie belangrik dat elke mens moet weet wat sy verhouding is met die Here Jesus. Want elke mens moet seker wees dat hy gered is. Kan ek nie dalk vir Tannie help nie? Ek sal bly wees, Essie. Tannie, ek wil graag 'n bietjie met Tannie gesels. Goed, my skat. Net na ete kan ons so 'n entjie loop en dan lekker gesels. Reg so? Dankie, Tannie. Sit sommer hier. Tannie, ek het so uitgesien na hierdie kamp. Ek het dit tot dusver baie geniet. Maar Tannie, daar is iets wat my pla. Dis al asof alles hier in my hart begin donker word. Wat hinder jou dan, Essie? Ag, Tannie, ek weet nie. Maar dit is eintlik van gisteraand af dat ek so begin voel het. Sien, Tannie, Dominee het met ons gepraat oor ons persoonlike geloofsversekering. En ek weet nie, Tannie, maar dis toe dat ek begin twyfel het. En nou twyfel ek so waar oor alles. Wees eerlik, Essie. Is jy al werklik 'n kind van die Here? Het jy al vir Jesus waarlik ontmoet? Tannie, ek hoop so. Want Tannie sien, ek het nog altyd my bes probeer om 'n goeie kind te wees. Maar ek weet nie om Tannie eerlik te antwoord nie. Essie, is jy nie miskien besig om staat te maak op jou Christelike opvoeding nie? Jy weet, jou ouers is baie godsdienstige mense en dit is moontlik dat jy jou kan misgis dat jy godsdienstig kan wees, maar sonder dat jy Jesus persoonlik ontmoet het. My skat, jy het 'n verantwoordelikheid om jouself eerlik voor die Here te ondersoek. Gaan lees Romeine 3 vers 23 en 24 bidende deur en kom praat weer môre met Tannie as die Here wil. Goed, Tannie. Baie dankie. Kom ons bid saam. Want almal het gesondig en dit ontbreek hulle aan die heerlikheid van God. Want almal het gesondig. Almal is verlore. Want almal het gesondig en dit ontbreek hulle aan die heerlikheid van God. O Here, as almal verlore is, dan ook ek.
sy genade, sonder verdienstig regverdig, deur die verlossing wat in Christus Jesus is. En hulle word verniet geregverdig deur Jesus. Dankie, Here. Here het my ook verniet. Kom vir ewig vandag in my hart. Baie dankie. Is daar een van julle oukies wat graag vir ons wil vertel wat die Here vir hom gedoen het in hierdie kamp? Met ander woorde, sy getuienis vir ons te gee. Hoe lyk dit? Daar sê, Pieter gaan vir ons vertel. Maat, ek wil net graag vir Dominee baie dankie vir my na die kamp toe genooi het. Dit is my baie lekker om julle te ontmoet. En wat eintlik vir my die lekkerste was, is dat ek nader in die Here gekom het. Ek voel ek is baie nader in die Here en ek wil hom baie dankie sê wat hy my genooi het na die kamp toe. Dankie, Dominee. Baie dankie, Pieter. Hoe lyk dit, is daar nie een van die dogters wat ook haar getuienis vir ons wil gee nie? Toe, Isie. Maat, ek was altyd 'n goeie kind. Maar hier op die kamp het ek tot nuwe insigte gekom. Ek het hier ontdek dat 'n mens jou kan misgis. Ja, dat jy godsdienstig kan wees sonder om Jesus ooit te ken. Ek het my hele lewe aan hom gegee. En nou weet ek dat ek sy kind is. Die verskil, liewe maat, wat dit gemaak het in my lewe, is byna onuitspreeklik. Baie dankie, Isie. Die laaste op ons program is nou 'n sangitem deur twee van ons dogters. Ek is tot alles in staat, ek is tot alles in staat, ek is tot alles in staat, ek is deur Christus wat my krag gee. O, mami, my hart is so vol vreugde na die katekisasiekamp. Ek is so bly jy dit geniet, my kind. Ja, ma, ek het dit baie geniet. Maar ek het die grootste ontdekking in my lewe gedoen op die kamp. En wat was dit? Jesus, ma, hy het in my lewe gekom. Maar my kind, ons het jou dan van kleins af van Jesus geleer. Dit was juist die ontdekking. Mami en papi het my baie van hom geleer. En ek is so dankbaar vir sulke ouers. Maar ek het nou vir die eerste keer in my lewe vir Jesus ontmoet. Dit help nie meer om met die ou verslete ou rok van Isie te sukkel nie. Die ding skeer al uit mekaar. Ek is al moedeloos. Kan ons nie maar vir die kind 'n nuwe beste rokkie koop? Sy het dit so nodig, veral nou dat sy lidmaat geword het. Ek weet sy het dit nodig, my skat. Maar ek het nie nou die geld nie. Ek kon dit jou nog nie eens vertel nie. Maar net verlede week het ek my goue horlosie verkoop om die apteek te betaal. Ek weet nie wat dit moet doen nie. Oh
Ons lees saam van Romeine, hoofstuk 13 van die 8ste vers af. Wees aan niemand iets skuldig nie, behalwe om mekaar lief te hê. Want hy wat 'n ander lief het, het die wet vervul. Want dit, jy mag nie egbreek nie, jy mag nie doodslaan nie, jy mag nie steel nie, jy mag geen valse getuienis gee nie, jy mag nie begeer nie, en watter ander gebod ook al word in hierdie woord saamgevat, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Die liefde doen die naaste geen kwaad nie. Daarom is die liefde die vervulling van die wet. En dit te meer, omdat ons die tydsomstandighede ken, dat die uur vir ons reeds daar is om uit die slaap wakker te word, want die saligheid is nou nader by ons as toe ons gelowig geword het. Het papi al iets gekry? Dankie, dit sal eerlik wees. Het papi nog niks gekry nie? Ja, so 'n paar sand diamonds. Papi, Stella het Bruin het my gevra om vir 10 dae vakansie wat kom saam met hulle see toe te gaan. Sy is ook saam in die katekisasieklas. O, pap, ek wil so graag die see sien. Mag ek gaan, asseblief? Sê ja. Mami het gesê, as ek mag gaan, sal ek 'n nuwe rokkie en skoene moet kry. Ek is so bly dat pa daarom 'n paar diamante gekry het. Weet, daar by die Jood is die mooiste wit en rooi kolletjies rokke en die pragtigste skoene wat daarby pas. Ag, asseblief, pa. My kind, ons het nie eens geld om die boys mee te betaal nie. Ek sal eers moet leen. Hierdie paar sanddiamondjies is nie eens genoeg om kos mee te koop nie. Ek is jammer, papi. Amper by die see, joh. Dis daarom goed dat sy nie gegaan het nie, want sy is net so bang vir water as jy, Kitsie. Isie sê, die ander kinders lag vir haar by die skool. Papa het nie geld nie, en mamma sê, die rokke is baie duur. Armou, Isie, het gisteraand so gehuil. As ek die nag 'n diaken word, gaan ek vir Isie 'n mooi rok koop. Ek dink jy mors jou tyd hier, man. Om groot koos het 'n potte laar onderkant om Jan se potte. Dis goeie gravel. Ek dink hy sal dit vir jou gee. Nee, dankie, Toy. Vandag maak ek klaar. Ek gaan ophou dik. En wat gaan jy altyd doen? Ek gaan terug spoorweë toe. Ek kan daar met dieselfde geld weer begin. Dagvaarding sal onmiddellik uitgereik word. Ag, dit ook nog.
April, jy moet die boys vat en daar by Sam se klein beginne werk. Hierdie gravel is niks goed nie. Ja, wie was. Hier op grond. Hy kon. Hoi, ou Dolfman. Môre. Laat ek jou my oulike droom vertel. Wat is dit? Vandag slaat ek hom so waar raak. En glo my, dis 'n mooi een. Jy sien, die ding is so. Ek droom ons, ek stap daar van oorkant af hier na my klein. En net toe ek naby my hoop gedolmiede gravel kom, sien ek mos vir jou dat daar 2 mooi vrouens en 'n paar kinders rond staan. En die mooiste en die grootste van die 2 gaan staan mos bo op my hoop gravel en smile vir my. Jong, ek kan nie wag om te was nie, want as 'n dikker van 'n mooi vrou droom, dan gaan hy hom kry. Man, ek het ook gedroom, maar sy het by my sorttafel gestaan. Maar jong, was sy lelik en goed donker. Nou wat kan dit beteken? Nee man, dit is 'n bord met 'n spot. Woe. Ek dink dit beteken niks goeds nie. My vrou, ek het hom, dank die Here, die skat het gekom. Ek het hom gekry. Wat is dit werd? Duisende, ek weet nie, maar ons skat het gekom, ons is ryk, skatryk. Dit is een van die mooiste huise in die omgewing, meneer Delpel. Ek dink dis net die huis vir julle. Maar kom ons stap nader. Baie dankie. Sodra julle ingetrek het, kom ek oor, dan vier ons dit. Gans, baie welkom. Ons het seker so binne 2 weke ingetrek. Nou baie geluk, meneer Delport. Alle sukses hoor. Ek hoop julle sal baie gelukkig wees. Ek dink dit is 'n goeie transaksie wat hier beklink het. Baie geluk hoor. Nou baie dankie meneer Nel. Totsiens meneer Delport. Totsiens mevrou. Moenie die drankies vergeet nie hoor. Ek is een van die dae by julle. Totsiens.
maar dit lyk asof die meneer Nels vir my agter mekaar kerel is. Ek hou van die manier waarop hy besigheid doen. Papi, ons het dan nog nie eens gebid nie. Haai my kind, ons het skoon vergeet. Wag, ek sal gou opstaan en gaan kyk. Ek sal meneer alles vertel. Sien meneer, ek is nie 'n man wat baie het nie. Ek kom nou net uit die hospitaal. Kyk hoe lyk my klere. Ek het nie eens 'n ordentlike baadjie om kerk toe mee te gaan. Ek verstaan. Meneer, ek sal so bly wees as meneer my kan reg sien met so R20. Sien meneer, die factory aan die ander kant het gesê aan ander week kan ek miskien daar kom 'n jobbie uitslaan by hulle. En dan gee ek vir meneer alles terug. Alles meneer met rente meneer. Meneer, ek kan meneer sê ek is 'n baie eerlike man. Ek sal vir meneer alles teruggee. Baie dankie meneer. Baie dankie. Tot ziens meneer. Tot ziens. Wie was het, Louis? Net 'n arme sukkelaar. Hy kom glo nou net uit die hospitaal uit. Jy weet vir my sê jy het alweer vir hom geld gegee. Ag, net R20. Dis al 4de persoon vir wie jy geld gee, net nou is dit op. Toe maar moet jou nie daaroor bekommer nie. Hy sal dit volgende maand weer teruggee. Die ou lyk vir my baie eerlik. Dis seker weer 'n boemelaar vir jou. Eet jy maar, ek sal vir oopmaak. Goeienaand, meneer Nel. Goeienaand, mevrou. Baie welkom. Het jy al net gekom? Ag, ek moet verskoning maak vir my vrou. Sy wil nie te wel nie. Kom binne. Wel, dit kan ek julle verseker. Dis die mooiste huis in die omgewing. Net vanmiddag nog oud het 'n ou my R80.000 geoffer. Dink net, R80.000. Wil julle nie verkoop nie? Groot profijt. Nee, wag. Julle los my huis uit. Ek het lank genoeg daarvoor gewag. Wag, ek bestel vir ons iets om te drink. Jou koffie, meneer Nel? Wel, ek het nou gedink ons kry iets sterkers as tee. Nee, ons gebruik nie sterk drank nie. Maak dit dan maar tee asseblief. Nee, dankie meneer. Ek het nog nooit in my lewe gerook nie. Kry man. Ek kan toch nie alleen hier sit en rook nie. Kry een, al is dit net om my te plesier. En nou maar net om u te plesier, meneer. Meneer Delport, sê vir my, is dit waar wie jou vrou net nou gesê? Drink julle glad nie? Ja, meneer, ons drink glad nie. Nou is julle dan kerkmense? Ja, wel, ons is. Ja, maar mense van julle kaliber behoort baie meer gesellig te wees. 'n Mens kan te nougesed ook wees. Pas op vir te. Alles wat te is gevaarlik. Wat is daar met 'n drankie verkeerd? Wel, Kyk, ek wil my nie met kerksake inmeng. Die Bybel sê tog, alles op sy tyd. Ek dink ons kan regtig hierdie geleentheid met 'n glasie vier. Of hoe? Nee, ek weet nie. Nou maar goed, kom ons spreek af. Ek en my vrou kom haal julle Saterdag aand. Julle gaan saam met ons, dan gaan vier ons dit. Reg so? Dankie, Nato. Kyk, meneer Delport, julle moet een ding besef. Julle is wel af mense. Dit is nie nodig om so eng te lewe nie. Los die preetsheid en geniet die lewe, man. Ek moet sê, meneer Nel, ons voel geëerd om u as ons vriend te hê. As my vrou toestem, kan ons dalk so 'n plan maak. Wat sê jy, my vrou? Wel, ek weet nie, as jy so dink. Nou, maar dan kom laai ons julle Saterdag aand op. Sê so om en by 7:30. Reg? Ja, dit was 'n goeie grap. Maar nou wil ek vir julle 'n skerme grap vertel. Ek hoop nie julle gee om nie. Kom, wat van nog 'n drankie?
Nee, dankie. Ons drink op ons vriende. Dit is lekker om julle hier by ons te hê. Louis en Marie. Louis en Marie. Het jy gehoor van die? Hallo? Ag, hou toch op met jou getingtong, ek kan niks hoor. Doen liever jou huiswerk. Pa vanaand huis toe kom, kry jy weer slaap. Wat jou pa miskien om of ek my huiswerk doen of nie? Bring jou boeke, laat ek sien watter huiswerk jy gekry het. Môre is dit Sondag, dan kan jy dit nie doen nie. Ag, los my huiswerk uit. Ek sien nou lus daarvoor. Ek sal sy boeke gaan haal. Hallo? Ag, die ding sal weer stukken. Hier is die boeke, Isie. Isie, waarom kom mommy en papi dan nie meer huis toe nie? Ja, Remy toe. Hoekom gaan pa en ma nooit meer kerk toe? Dit sal toch so lekker wees as ons almal soos voorheen weer saam kan gaan. Wonderlik as liewe Jesus in 'n mens se hart kom woon. Hy neem al die lelike ou sonde weg en dan maak hy jou so gelukkig. Kom ons kyk wat sê die Bybel. Maar almal wat hom aangeneem het, aan hulle het hy mag gegee om kinders van God te word, aan hulle wat in sy naam glo. Meneer Delport, dominee Strydom het my van u vertel dat u sulke voorbeeldige mense was. As ek reg onthou, dan het u as ouderling op sy kerkraad gedien. Maar ek het u nog nie in my kerk opgemerk nie. As ek verkeerd is, dan moet u my reghelp, asseblief. Nee, u is reg, dominee, maar het is ook nie reg van my om nou verskonings te wil maak nie, maar u sien, meneer Nel en ek is eintlik in besigheid. Met die gevolg is ons die meeste naweke uit, maar ek wou sê, dominee, al kom ons nie kerk toe nie, ek gee nou gereeld my bydra en ek doen goed aan my medemens. Meneer Delport, ek wil aanvaar dat u die kerk en die koninkryk nie heeltemal vergeet het nie. U weet net so goed soos ek dat goud en silwer nie kan kompenseer vir die gemis op ander terreine nie. Ons kan nie met ons goud en ons silwer die koninkryk van God koop nie. En daar is ook 'n ander gevaar, en dit is dat ons gawes gewete geld kan wees. Die Bybel sê tog, ons mag die onderlinge byeenkomste nie versuim, so sommige die gewoonte het nie. En as 'n mens in jou besigheid so besig is dat jy nie meer tyd het om die huis van God te besoek nie, dan is jy seker besiger as wat God wil hê jy moet wees. En ek sal bly wees as u en mevrou oor hierdie saak baie ernstig sal nadink. Baie dankie, dominee, vir uw mooi woorde.
Ek en my vrou sal dit probeer onthou. Dini, bring die Bybel dat papi vir ons kan lees. Waar het ons laas gelees? Hier is 'n pa, ek 'n pa, want hier by die rooi kaart. Die nag het ver gevorder en dit is amper dag. Laat ons dan die werke van die duisternis aflê en die wapens van die lig aangord. Laat ons welvoeglik wandel soos in die dag, nie in brassery en dronkenskap, nie in... Hy is al so laat, ek het vergeet, ek het 'n afspraak. Berge vir ons die Bybel. Ma, pas op, jy is so in 'n vuil. Kyk hoe lyk jy. Gaan sê vir Jesus in jou badde gaan jy slaap. Kom maar nou alweer vanaand weg. Ag asseblief bly hier by ons. Ek wil mami 'n mooi storieetjie vertel wat Isie ons vertel het. Ag asseblief moenie weggaan nie. Daar, vat gee vir Boetie en sê hom vir jou lekker skoop. Toe, loop nou. Nou, Tannie. Is mama en papa thuis? Nee, Tannie, ongelukkig nie. Stap maar in. Hoe laat sal hulle hier wees? Waarheen is hulle? Ag, ek weet nie, Tannie. Tannie, hulle het weer gaan dan, want mama het haar aantrok. Ja, my skat. Tannie is ook al bekommerd. Ek weet dinge gaan nie reg hier in die huis nie. Ja, Tannie. Dinge gaan glad nie goed in ons huis nie. Tannie moet asseblief vir Mommy en Papi bid. Asseblief, Tannie moet vir die liewe Jesus bid, want dit is nie meer lekker in die huis nie. Mommy en Papi beklei ook heel dag. Tannie weet, toe ons nog by die ou huis op die Delwerye gebly het, was dit baie lekkerder. Ons het altyd almal saam kerk toe gegaan. Mommy en Papi was ook elke aand by ons. Maar nou... Man, dit is 'n mooi stel hierdie. Waar het jy hom gekry? My pa het hom vir my gekoop. Hoe werk dit? Dis maklik, mens sit hom hier aan. As jy wil hê hy moet speel, dan druk jy net hierdie rooi knoppie soontoe en as jy wil hê hy moet opneem, dan druk jy net weer aan die ander kant. Ja, dis nogal maklik. Ek moet nou gaan. Baie dankie dat jy my gewys het. Wag, ek stap saam met jou. Werk hy. Ek het mos gesien hoe moet jy dit doen. Eers hierdie een en dan die rooie. Ag, dis maklik. Daar gaan hy. Toe, hier nou. Ag, jy sommer ou domkat. Hallo, hoe gaan dit met jou? Hallo? Nee, waar is Boetie? Ek weet nie. Boetie? Ja, kom bietjie hier. Kom ek lees vir julle uit Matteus 6, vanaf vers 19. Moenie vir julle skatte bymekaar maak op die aarde, waar mot en roes verniel en waar diewe inbreek en steel nie. Maar maak vir julle skatte bymekaar in die hemel, waar geen mot of roes verniel nie en waar diewe nie inbreek en steel nie. Want waar julle skat is, daar sal julle hart ook wees. Isie, wat bedoel die Bybel met die hemelse skat? Papa het altyd gebid van sy skat wat nie kom. Ek het ook nooit voorheen verstaan nie. Maar Tannie Bosman het alles so mooi aan my verduidelik. Die skat is niemand anders nie as liewe Jesus self. En as 'n mens jou hartjie vir hom oopmaak, dan kom woon hy daar. En jy's die gelukkigste mens op die aarde. O, dis wonderlik om sy kindjie te wees. Julle moet ook julle hartjies oopmaak. Sê vir hom dat hy ook in julle moet kom woon. Torini, bid jy eers. Dankie vir kossies, liewe Jesus. Help die arme mense. Mamma en papa is ook nie meer lief vir ons nie. En gee vir mamma en papa ook die skat van Isie.
Asseblief. Amen. Totsiens, papi. En waar denk jy gaan jy heen? Dis die laaste keer wat ek vir jou sê, vandag gaan jy saam met ons. Jy's elke Sondag in die kerk, maar vandag gaan jy saam. Heb jy nou goed verstaan? Toe loop jy uit. Papi weet, my sonnaskoolklasie het nie vanmôre 'n juffrou nie. Carry my alweer. Los my nou asseblief uit, ek wil ontspan. Ek sal volgende Sondag saam met jou gaan. Het sy geloop. Pa, ek het al sien sy hier langs gestap. Daar is hy. Pa, kom gou, hy is dood. Wat het gebeur, maar waar is hy dan? O my liewe kind, Vader help tog.
asseblief dringend spreek in sy spreekkamer. Kom. Goedemiddag, meneer Delport. Middag, dokter. Hoe gaan het met my kind? Sit gerus. Ons doen die beste menslik moontlik, maar ek vrees dat ek vir u baie slegte nuus het. Die toestand van u dogter is uiters kritiek. Sy het vermoedelik breinbloeding met 'n breinbesering opgedoen. En op die oomblik is sy in 'n diep koma. En u mevrou sal u op die ergste moet voorberei. Ons beloof egter om ons beste te doen. 'n Noodoperasie op haar uit te voer, maar kan ongelukkig geen resultate waarborg nie. Ek is jammer, meneer Delport. Dokter, my kind mag nie sterf nie. U moet asseblief alles in uw vermoë doen om haar te red. Geld is geen probleem nie. Asseblief, dokter. Wat helpt dit dat ons die Here die hele lewe lank gedien het? Ek was selfs 'n ouderling in die kerk en dit is wat ek daar... Mag die Heer self vir julle in hierdie tyd van beproewing bystaan. Mevrou Bosman, ek sal dit nie verstaan nie, ek wil dit nie verstaan nie. Waarom juis my kind? Meneer Delport, die Heer kan geen fout begaan nie. Wanneer 'n mens na die stem van die Heer luister in die uur van nood, maak hy sy wil bekend. U moet net baie stil wees voor die Here. Dis waar, mevrou Bosman. Ek het nog nooit so diep gedink as na Isis se ongeluk. Ek het ook baie gedink oor wat sy my vertel het van die kategorisasiekamp wat met haar gebeur het. Ek wou so baie vir u kom dankie sê vir wat u graag gedoen het. Nee, jy moet nie met my praat oor godsdienst nie. Ek was my hele lewe lank godsdienstig en kyk wat kry ek daarvoor? Kyk net na die ellendige toestand van my kind. Maar miskien lê die probleem hier. 'n Mens kan godsdienstig wees sonder om waarlik vir Jesus Christus te ken. Nee, dit is nie geselskap nie. Laat dan nie sien wat 'n mooi ding jy daar het. Dit is myne dan. Dis nie my musiek doen nie. Ek het maar net nou die aand opgeneem om vir 'n maat van my te wys hoe werk hy. Mens sit hom hier aan. Ek weet dit werk hy. Ek het mos gesien hoe moet jy dit doen. Eers hierdie en dan die rooie. Ag, dit is maklik. Daar gaan hy. Toe, hier nou. Ag, jy sommer al dom kan. Isie, wat bedoel die Bybel met die hemelse skat? Papa het altyd gebid van sy skat wat nie kom. Ek het ook nooit voorheen verstaan nie. Maar Tannie Bosman het alles so mooi aan my verduidelik. Die skat is niemand anders nie as liewe Jesus self. En as 'n mens jou hartjie vir hom oopmaak, dan kom woon hy daar. En jy is die gelukkigste mens op die aarde. O, dit is wonderlik om sy kindjie te wees. Julle moet ook julle hartjies oopmaak. Sê vir hom dat hy ook in julle moet kom woon. Torini, bid jy eers. Dankie vir posies, liewe Jesus. Help die arme mense. Mamma en papa is ook nie liever meer lief vir ons nie. En gee vir mamma en papa ook die skat van Isie. Asseblief. Amen.
dink ons het dan nog nie eens gebid. Hy my kind, ons het skoon vergeet. Ja, dit was maar nou wil ek vir julle 'n skerwe grap. Wat weet? My sonnaskoolklas is nie vanmôre juffrou. Kerm jy alweer? Los my nou asseblief uit, ek wil ontspan. Ek sal volgende Sondag saam met jou gaan. Ons drink op ons vriende. Dis lekker om U moet my help. Ek het u so baie nodig. Here, tot nou toe was my lewe en my godsdienst 'n klug, want ek het u nooit geken nie. O skat van Isie, kom woon in my hart. Jesus, my God en my verlosser. Nou is u myne vir ewig. My vrou, ek is 'n nuwe mens. Splinternuut. Ek het ook die skat van Isie ontdek. Dank God. Maar hoe verstaan ek jou nou? Jy was dan altyd die groot kerkman onder ons. Wat praat jy alles? Het jy dan nou eers bekeerd geword? Toi, my vriend. Ek weet dat ek altyd godsdienstig was, maar nou lewe ek. Ons was altyd christelik, want so is ons opgevoed. Maar ek moes tot die oortuiging gedwing word dat ek nog nie vir Jesus Christus ken as my persoonlike verlosser nie. Nou het ek hom gevind. Toi, my ou maat. Dit was 'n duur prys wat ek moes betaal. Maar nou is ek gewillig dat die Here selfs my kind van my wegneem. Solank ek hom maar net kan behou. Ek kan dit vir jou sê. As jy so voortgaan, sal jy in die verderf beland. Kom ons wees eerlik. Jy weet dat jy goddeloos leef en jou kinders verwaarloos en na die hel toe stuur. Bekeer jou tot God. Maar... Hallo, ja? Ja, dis hy wat praat. Dis dokter. Ek het goeie nuus vir u. Dit was 'n geslaagde operasie. Die brein is gelukkig glad nie beskadig nie en sy is buite gevaar. U en mevrou kan haar vanaand kom sien. Dankie, dokter. Baie dankie. Laat my kind. Maar ek is so bly. My kind. Papi en mami het ook die wonderlike skat ontdek wat jy gevind het. Al kon ons dit nooit verstaan. Jesus. Hy het ook in papi en mami se lewens gekom. Dankie, liewe Jesus. Ek is so bly.